Hallo daar. Ek wil vandag vir jou 'n gedeelte lees uit die boek God en Geld wat deur Wilco Nauman geskryf is. Veronderstel jy het geen paaiemente meer nie en geen maandelikse rekeninge wat die emmer leegtap nie. Al waarvoor jy jou geld hoef te gebruik is om te spaar, te belê, te spandeer en te gee soos jy goeddink. Geen meer eise op jou inkomste nie. Jou bates verdien meer as jy self. Jy het minder nodig om van te leef, want die voertuie, klere rekenings, kredietkaarte en persoonlike lenings is afbetaal. Vrede en finansies kan nou saam in een sin gebruik word. Dit is moontlik, maar dit gaan nie maklik wees nie. Dis die rede vir hierdie boek. Die doel is om te leer hoe om met geld te werk, om finansiëel vry te wees, om uit skuld te kom en los te kom van Mammon se juk. Nou ek weet nie van jou nie, maar my finansies blyk nog nie so nie. Ek glo egter dit is moontlik en ek glo met my hele hart dis God se wil vir sy mense dat ons op daai plek kom in ons finansies. Ons is daarom bevoorreg om Saterdag die 19de Oktober 'n finansiële seminar aan te bied waar Wilco hier is in Piet Retief by Fontana met ons gaan gesels oor finansies. Ons gaan leer hoe werk God se beginsels en dan Sondag die 20ste is hy ook by die oggenddiens by Fontana in Piet Retief. Ek wil jou nooi, bring mense saam, bring vriende saam, kom leer hoe werk God se beginsels rondom ons geld, ons finansies in sy koninkryk, laat ons vry kan leef en vrede kan beleef in ons finansies. Die kursus die Saterdag, daar's kaartjies wat jy vooraf moet koop, dis R150 'n kaartjie. As jy werklik nie daarby kan uitkom nie, kom kontak die kerkkantoor, die info is op die skerm. Maar jy het nodig om vooraf die kaartjies te kry. Daar's beperkte plekke beskikbaar. Is 9:00 die oggend tot 1:00 die middag en dan die Sondag tydens ons oggenddiens is oop vir almal. Maak nie saak wat se gemeente jy is nie, maar kom leer wat sê God oor geld. Die Here seën jou.